Mannelike deure gaan so vir tussen 15 en 20.000 rand. Baie sosiaal is hierdie meer so stroeteldiere amper vir jou. Ja, ek het baie diere op die plaas, maar dis die nuiste diere wat ek het. As ek moet een kies, dan vat ek vir my dom. So, as mense praat van 60.000 rand, jy sê ja, as jy een gaan kry wat so goedkoop is. So, hoeveel is hulle nou werd? Nee, hulle, dit is wat hulle werd is die